Goeiedag, baie hartlik welkom by die digitale erediens van Lux Mundi. Mag dit werklik vir elkeen wat luister wonderlike ervaring wees in die Here se teenwoordigheid. Kinders, ook baie welkom vir julle en ons hoop dit gaan ook vir julle baie mooie ervaring wees. So aan die begin van die erediens dan wil ons graag net bewus wees van die Here se teenwoordigheid. Nou hier in die pandemie waar ons swaar kry en baie mense baie ly, wil ons net 'n kers aansteek en wil ons net bewus raak dat die Here die lig is en dat ons in sy lig lewe en dat die donkerte wat ons beleef van ons omstandighede en ons swaar kry en die pandemie, dat die Here se lig dit vir ons die donkerte wegvat en dat hy ons vul met lig, sodat ons ook vir mense ligdraers kan wees en die Here se lig deur ons kan straal, maar dat mense wat donkerte beleef lig sal ervaar. En hierdie lig is die Here se lewende en se magtige teenwoordigheid. En kom ons bid dat ons dit sal beleef en dit ook sal uitleef. Here, baie dankie dat U die lig is vir die hele kosmos, vir die wêreld. En dankie Here dat U helder lig skyn oor ons ook midde van hierdie pandemie waar baie mense swaar kry en donkerte beleef en te neergedruk is en moedeloos is en baie moeilike goed moet ervaar. Bid ons dat U lig sal skyn en die donkerte van die pandemie sal wegdryf. Ons bid Here dat U mense sal aanraak en mense ook sal gesond maak. Ons loof U dat ons hoor van gebedsverhorings en mense wat gesond word, maar ons bid ook vir mense wat nog steeds baie swaar kry. Maar ons bid Here dat U lig ook helder in ons en deur ons sal skyn sodat ons ligstraaltjies vir Jesus kan wees. Ons bid ook vir hierdie hele erediens dat U vir ons sal help as ons U loof en prys, as ons luister na U woord, dat ons sal ervaar dat die Heilige Gees met ons praat en ons lewe sommer verlig. Ons bid ook vir die gemeente, dat U ook die gemeente en die kerk van die Here oral in die wêreld in hierdie moeilike tyd sal seën en sal versterk en bemoedig. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons loof die Here nou met ons liedere. Of deliverance from my enemies till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear, and I am child of God. I'm no have chosen me, love has called my name, and I've been born again into your family. Your blood flows through my veins, and I'm no longer
Ons gedeelte wat ons uit die Bybel uit vanoggend gaan lees, kinders, is Jesaja 61. Nou, dit sluit aan bij Jesaja 60 wat praat van God is die lig. En hier lees ons hierdie mooie gedeelte in Jesaja 61 wat Jezus gebruik het vir sy intree preek. So kom ons luister daarna en dan gaan ons praat oor die gedeelte. Die Gees van die Here my God het oor my gekom. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer, om vir die gevangenes vrylating aan te kondig, vryheid vir die wat opgesluit is, om aan te kondig dat die tyd gekom het waarop die Here genade betoon, die dag waarop ons God sy vyande straf, maar allemaal wat treur vertroos, die dag waarop hy verdien Sion wat treur eer gee in plaas van smart, vreugde in plaas van droefheid, blydskap in plaas van hartseer. Die Gees van die Here het oor my gekom. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap aan mense in nood te bring. Verlede keer toe ek gepreek het, het ek gepraat oor die perfekte storm wat die samelewing en die wêreld en die kerk en ons leefwêreld getref het. Kinders, vanoggend wil ek praat oor wat is die verskil tussen 'n passasiersboot en 'n vissersboot. Maar dink soms 'n bietjie wat se verskillende bote kry mens. Mens kry 'n roeiboot, mens kry 'n seilboot, mens kry 'n boot met 'n kragtige masjien, dan kry jy 'n groot passasiersboot en 'n mens kry 'n vissersboot. Nou wat is die verskil tussen die twee? Op 'n passasiersboot is daar 'n klomp vakansiegangers, mense wat rus en mense wat geniet en mense wat deur 'n kleiner groepie bemanning bedien word en gehelp word sodat hulle net lekker kan rus en kan veilig wees en gemaklik wees en die lewe geniet. 'N vissersboot, dis anders. Daar is die mense op daai vissersboot, hulle is bemanning. Almal is betrokke, almal neem deel en almal is besig om vis te vang. Nou, die kerk is nie soos 'n passasiersboot waarop ons lekker rustig ry tot ons hemel toe gaan nie. Dis hoekom dit belangrik is dat as 'n mens dink aan 'n vissersboot, wat is die why? Waarom? Wat is die doel van daai vissersboot? So mense hoekom dink die tema van die preek gaan oor hashtag deelnemers en dan die eerste punt is soort van hashtag why? Waaroor leef ons? Kinders, wat is ons lewensdoel? Hoekom is ons op aarde hierso? En dit is om ligdraers te wees soos ons gehoor het aan die begin van die diens, om die Here se liefde aan almal uit te dra. Nou hier in die pandemie kan ons met al die risiko's en alles wat ons beleef, kan ons al vergeet. Waaroor gaan dit regtig? En dan kan dit kan ons verlam. Ons kan net probeer oorleef. Ons kan net probeer wil ons eie behoeftes vervul sodat ons deur die pandemie kan kom. Israel het hier teruggekom in hulle land en daar was baie dinge wat nie reg is nie en daar was baie werk en hulle het die gevaar geloop om te vergeet hoekom is hulle daar en God wil hulle gebruik as disippels om sy ligdraers te wees. Nou wat belangrik is, wie, hashtag wie, wie is dit wat die ligdraers is? Op 'n vissersboot sien ons dis almal. Almal is bemanningslede. Dis nie soos op 'n passasiersboot waar ons doodgewoon maar net verbruikers is wat ontvang en lekker ontspan nie. Op 'n vissersboot het almal 'n werkie. Almal moet betrokke wees sodat hulle kan vis vang. So almal van ons, lees ons ook in hierdie teks, is gestuurdes wat die Here se liefde uitdra na die hele wêreld toe. En dit is ons roeping en ons taak. Ons lees verder in die teks. Ons is almal priesters van God. Ons is almal dienaars van die Here.
So dis belangrik hoe jy oor jouself dink hier in die pandemie. Is jy 'n verbruiker of is jy 'n deelnemer, 'n disipel van die Here? En dan natuurlik die vraag is hoe? Hashtag hoe? Hoe gaan ons dit doen? Jy kan miskien dink, maar hoe kan ek probeer net oorleef in hierdie pandemie? Ons het soveel goed wat ons moet doen. Ons kry swaar. Daar's mense wat siek is. Ons probeer net finansieel oorleef. Ons is moeg. Ons voel verlam. Ja, dit is so. Maar weet julle, die vroeë kerk het ook swaar gekry. Daar het ook pandemies oor hulle pad gekom, krisisse, vervolging. En die wonderlike is, hulle het dit reg gekry om steeds ligdraers te wees, disippels te wees, 'n verskil te maak en 'n impak te hê in so 'n mate dat die kerk gegroei het. Hoe het hulle dit reg gekry? Ons hoor hier in die teks, die Gees het oor hulle gekom. Die Gees wat in die Ou Testament die energieke, dinamiese, lewende teenwoordigheid van God is, het hulle gesalf en het hulle geïnspireer en het hulle toegerus en het hulle krag gegee om vars met nuwe asem geïnspireer te leef en deelnemers te wees. Nou julle sal kon vra, maar wat moet ons doen? Hashtag wat? Wat doen deelnemers? Bemanningslede op 'n vissersboot vang vis. Wat beteken dit? Ons lees prachtig in hierdie teks. Ons is geroep om die goeie nuus te bring vir mense in nood. Mense wat swaar kry. Mense wat afhanklik is. Mense wat broos is, wat nederig is, wat vasgevang is. En julle, dis om ons. Ons sien dit. Ons beleef dit self. Vriende, familie, bure, mense wat swaar kry. En ons het die wonderlike voorreg om deur die Heilige Gees hierdie goeie nuus dat God regeer, dat God by ons is, dat God ons vry maak, dat God ons nuut maak, ons vergewe, vir mense te bring. Die tweede ding wat ons hier hoor is, God gebruik ons om wonde te verbind. Daar's baie wonde in hierdie tyd. Baie mense wat seer het. Iemand het gesê, in hierdie tyd moet die kerk die beeld van die verpleegkundige gebruik, wat wonde verbind. Nou dit beteken, ons moet eerlik wees oor ons wonde. Ons moet nie ons wonde wegsteek nie. Natuurlik is daar wonde wat ons sommer duidelik raak sien, wat ons natoe kan uitreik en salf aansmeer en die liefde en die genade van die Here vir mense mee help. Mense wat moedeloos is, mense wat seer het, mense wat neergedruk is, mense wat hartseer is. En hulle help sodat hulle bemoedig kan word, opgehelp kan word en dat hulle kan lewe en kan floreer. Maar weet julle, ons moet ook eerlik wees oor ons eie wonde sodat mense vir ons kan help. Dit beteken ons moet sensitief wees teenoor ander se wonde, maar ons moet ook oop wees dat mense ons wonde kan verbind. Die derde ding wat hier na vore kom is dat ons deur Heilige Gees gedring word om op te bou. In hierdie tyd waar baie goed stikkend is, moet ons bouers wees. Ons moet opbou. Ons moet nie afbreek nie. En volgende keer gaan Johan bietjie praat oor die gemeenskap en ons rol in die gemeenskap. Prakties beteken dit dat ons kan digitaal ten spyte van ons isolasie kan ons mense bel. Ons kan vir mense WhatsApp. Ons kan deur die sosiale media met mense kontak maak. Ons kan binne die COVID-regulasies ook persoonlik in mense se lewens betrokke raak. Ons kan die gemeente help en dien in die gemeente om medegelowiges te help. Ons kan by bedieninge inskakel, al is dit digitaal, om mense te bedien. Wat vra dit van ons? Hashtag neem jou posisie in. Kry jou plek. Vervul jou rol. Vra vir jouself die eerlike vraag.
het ons nie dalk passagiers geworden nie? Het ons nie dalk verbruikers geworden nie? En is ons bereid om die skuif te maak na bemanning, deelnemers, na disciples toe maats, wat uitleef en ons plek inneem, ons rol en ons funksie vervul? Kry in Luxmundi jou plek, of die gemeente waar jy inskakel, kry jou plek, vervul jou funksie, laat die geest jou dring na mense in nood, zodat mense kan vry word, kan genezing beleef, vreugde kan ervaar, en dat ons kan floreer in die teenwoordigheid van die Here. Doen wat jou hand vind om te doen, en wees oop waarna toe die Heilige Geest vir jou wil lei. Neem jou posisie in. Amen. Here, baie dankie dat ons kan hoor in hierdie tekst dat die kerk nie soos 'n passasiersboot is waarop ons maar net ontvang en ontspan in ons gemakzone en kry die, maar dat die kerk soos 'n vissersboot is waar die Heilige Gees vir ons inspireer en vir ons stuur om 'n blye boodskap te bring, om deelnemers te wees. Here, help ons om ons plek in te neem en vul ons en rus ons toe met die Heilige Gees. Inspireer ons, gee ons krag, gee ons energie, help ons, vooral ons wat swaar kry. Maar help ons om midde van dit alles toe te laat dat die Heilige Gees ons dring na mense wat swaar kry. Help ons om as bemanning op ons plek te wees, in die regte posisie, ons funksie te vervul in u gemeente en in u koninkryk. Ons bid dit in die Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan 'n bietjie gesels oor ons dankoffers in die aankondiging. Nou, ons dankoffers is natuurlijk deel van ons bemanningswerk, deel van ons deelnemerswerk in die gemeente, dat ons ons plek en posisie inneem en dat ons vir die Here en vir die gemeente ons offers gee aan die Here wy, sodat die werk van die Here kan voortgaan. So in hierdie tyd is dit 'n baie moeilike tyd om dankoffers te gee, maar dis regtig 'n offer. So praat met die Here daaroor, praat met mekaar daaroor en wees toegewyd ook in jou offergawes. Dan gaan ons 'n bietjie gesels oor die res van die aankondiging. Die eerste een is kry jou plek. En ons gaan 'n blaadjie vir julle uitstuur digitaal op die WhatsApp groep en op die ander mediums vir plekke waar jy kan betrokke raak om 'n deelnemer te wees en 'n verskil te kan maak in die gemeente en in die koninkryk. En dan is daar verskillende groepe in die gemeente, die mannebedieningsgroep. Julle het al van gehoor, 'n pragtige geleentheid om op 'n disipelskapreis te gaan, en dan beplan die groeigroepbediening om 'n oop groep te begin wat digitaal is, waar mense by kan inskakel en waar ons lekker aktuele temas gaan bespreek en waar jy kan inskakel soos dit vir jou moontlik is. Maar ons sal vir julle volgende week vir julle verdere informatie daaroor gee. Dan sien julle die gemeenskapsprojekte, hoe julle regtig mense in groot nood verskil kan maak ook in hierdie tyd. Dan die oproep tot gebed, onthou om daagliks 12 uur, stel sommer jou selfoon se alarm elke dag 12 uur, of etenstyd as jy jou breek vat, bid ernstig vir die land, die pandemie, vir die gemeente en vir mense wat siek is, sommer by die naam. Gebed werk en gebed maak 'n verskil. En dan ons digitale eredienste, kyk asseblief na die informatie, skakel in daarby, sodat jy hierdie kan ervaar dat jy 'n deelnemer is en regtig 'n verskil kan maak. En so is ons, al is ons verspreid in ons huise, is ons een as gemeente waar ons ons plek en ons rol en ons funksie kan vervul. Laat sy mag tot in die hemel.
Ons wil nou vir julle in die naam van die drie enige God seën, sodat julle regtig tot seën kan gaan leef. En ons doen dit met die volgende lied.